Hallo maats en baie welkom by Live Life Gemeenskapskerk se Kinderkerk. Natuurlik is ons so bly dat jy weer vandag ingeskakel het. Nou waar's Frikkie vandag? Ek wonder, Frikkie, kom sê gou hallo. Oom John. Yes, hallo Frikkie. Hallo oom. Oom. Ja. Het oom al my vrugte gesien? Jou vrugte. Myne. Nee, hierdie is nie al jou vrugte nie. Dit is alles myne. Ja, kyk hierdie appel. Ek dink ek wil hom. Nee. Dis myne, oom. Nee, jy kan nie alles hierso Ek eet is nie, so lus Frikkie. vir appel. Weet jy wat, hier is oor as genoeg. Jy het nog eers die maatjies gegroet hier. Groet gou eers die maatjies. Hallo maatjie. Okay, nou kan ons verder gaan. Jy kan nie al hierdie eet nie. Hier's oor as genoeg vrugte vir twee bome en nog vir ander mense. Hoekom wil jy alles eet? Want dis alles myne. Nee. Hoor hier sommer, terwyl ons nou hierso stry oor die vrugte, ons gaan vandag gesels oor die laaste vrug van die Gees. Maar hoor hier, Ons Frikkie. laaste vrug. Ja, die laaste een, maar waar's Magriet vandag? Ek sien haar nie. Oom, maatjies, sy het bietjie verkoue. So, ek het 'n ander maatjie saamgebring. 'n Ander maatjie. Ja, haar naam is Okay. Saartjie. Sy's 'n soet doringboom. Nou wie, Saartjie? Sy's 'n maatjie wat ek by die skool oopgemaak het. Saartjie! Saartjie! Kom. Sy lyk vir my bietjie skaam. Sy is baie skaam vir nuwe mense, oom John. Okay. Hallo, Frikkie. Hallo Saartjie. Hallo, oom John. Hallo, Saartjie, hoekom is jy so? Hoekom bewe jy so? Ooh, ek het nog nooit voor so baie maatjies gepraat. O, nee, moenie bekommerd wees nie. Hierdie maatjies, hulle gaan jou ondersteun vandag. Is dit Ja. reg, maatjies, gaan julle haar gemaklik laat voel? Hulle is baie lief vir almal. Hulle is baie lief vir almal. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Jy's in goeie hande vandag, né, nee, maatjies? Ja. Ek het bewe skoon, oom John, maar ek is so opgewonde om hier te wees vandag. Ek is 'n soet doringboom, oom Ja. John. Saartjie. Waarna sien jy die meeste uit vandag? Om hier vir jou eerste keer by die kinderkerk te wees. Ooh, ek is so opgewonde en dankie, Frikkie, dat jy my genooi het. Dit is net so jammer dat Magriet nie ook hier is vandag nie. Ja, maar sy het bietjie verkoue, so sy moet maar eerder in die bed bly en bietjie rus. Ja, Frikkie, maar ek is nie so mooi soos Magriet nie. So ek het spesiaal vir my 'n strik in my hare gesit. Nou daai strik lyk baie mooi. Ons hou daarvan. Pink, né? Nee? Is dit jou gunsteling kleur, Saartjie? O ja, dit is my gunsteling kleur, want ek is 'n soet doringboom. Ja, nee, dis en baie ek mooi. het nie vrugte nie en ek het ook nie sulke mooi blomme nie. Nee, jy's Oom baie John. mooi. Nee, moenie bekommerd wees nie. Wag, maar kom ons praat bietjie oor die vrugte van die Gees. Frikkie, Ja. wil jy gou weer vir die maatjies en ek gou sommer vir Saartjie sê wat ons die afgelope tyd geleer het oor die vrugte Ja. van die Gees? Kan jy nog onthou? Ah, okay, ons het geleer Ja. oor die vrugte van die Gees en daar's 1 2 9 9 Ja, van hulle. ja, daar's 9, daar's 9. 9 vrugte wat ons moet dra omdat Jesus in ons Baie, Frikkie. Ja, maar ons het dit so maklik gemaak dat ek dink ek kan baie van hulle onthou. Okay, so oom John, okay, oom John, die eerste ene was liefde. Ja. En toe is dit vrede en vreugde. Ja. En toe is daar 'n ander ene met 'n baie lang woord wat goed hart. Goedhartigheid. Daai, ja, Dis ja, goedhartigheid, ja. Wat kan jy nog onthou? En geduld, Geduld, ja, nederigheid. Ja, ons Het het ons hom geleer al gesê? van hom. Ja, Ja, ons het okay. geleer van hom laas week. Ja, en met 'n wat ander, nog? En 'n moeilike een wat klink soos vriende, maar dit vriendelikheid. Vriendelikheid. Ja. Ja, dit is ons moet vriendelik wees met mekaar, Ja. né, Saartjie? Maar oom John, ek het Ja. 'n verskriklike groot probleem, oom John. Wat is jou probleem, Ek Saartjie? het geen vrugte nie, oom John. Nee. Ek is so Nee, moenie bekommerd wees nie. Moenie bekommerd wees nie. Ek weet jy is 'n ander tipe boom as wat Frikkie is, maar onthou, jy het vrugte. Dis die vrugte van die Heilige Gees wat binne in jou woon. Jy het mos Jesus binne in jou, het jy nie? Wie is die Heilige Gees? Die Heilige Gees. Dit is wanneer jy vir Jesus ja sê om in jou hart in te kom en dan kry jy die vrugte van die Heilige Gees, al 9, en dan kan jy dit uitleef vir al jou maatjies en vir almal daar buite sodat hulle Jesus kan sien, né Frikkie? Ja. Ja. Maar Jan, kan Jesus vir my ook lief wees al is ek 'n soet doringboom? O, ja. Saartjie. Ja. Dorings. Jesus is lief vir almal. En hy het ons almal spesiaal gemaak. Soos hy Regtig, Ja. oom Jan. Ja, hy het almal spesiaal gemaak. Saartjie, jy is baie spesiaal vir ons en jy is spesiaal vir Jesus, né maatjies? Ja. Oom Jan, ek het ook nie maatjies nie, behalwe vir Frikkie en Magriet, want niemand wil met my speel nie, want hulle trap in my dorings. Ag, en dan kry nee. hulle voete baie Ag seer. nee, ons sal net versigtig wees om, jy het so mooi dorings. Nee, ons sal versigtig wees dat jy ons net nie dalk per ongeluk slaan met daai dorings nie, maar nee, ons hou baie van jou en ons is jou maatjies. Ja. Almal wat kyk is jou maatjies, nê? Nee. Ons hou van jou, ja. Ai, oom Jan, kyk, ek bewe sommer op klaar 'n bietjie minder. Ja. Ja, nee. Maar Saartjie, jy moet onthou, nê? Ek is 'n vrugteboom, so ek dra vrugte, nê? En Magriet dra blomme en jy is 'n doringboom. Ek gee vir mense vrugte en sy gee vir mense blomme wat hulle harte bly maak. Jy is 'n soet doringboom wat altyd groen blare het. So ons kan altyd by jou kom rus in die skaduwee as dit warm is en die son pla ons. Ai, Frikkie, ek het nog nooit so aan gedink nie. Dit beteken dat as die maatjies baie warm kry, kan hulle onder my boom kom sit en as hulle koud kry, kan ek hulle 'n bietjie help om warm te word. Ja. O, okay, so Frikkie, hulle kan van jou vrugte Ja. eet as hulle honger is en Saartjie, as dit baie warm is, kan hulle natuurlik onder jou kom sit, nê? Nee. Ja, oom Jan, het jy geweet die hele jaar het ek altyd groen blare? Die hele jaar. Ja, Tot as dit koud is in die winter. Ja. Al is dit koud, het oom Jan geweet dat die diere van die veld is baie lief om van my blaartjies te kom eet, want dit is in die winter hulle enigste kos, oom Jan. Jesus, ons het eintlik jou blare nodig. Ja, sien. So jy is eintlik baie spesiaal, want ek weet nie van Frikkie nie, maar ek dink as dit koud raak, Frikkie, verloor jy 'n bietjie van jou blare of wat? Ja. Ja, okay. So nee, ek dink Saartjie, jy hoef nie bekommerd te wees nie. Jy is ongelooflik spesiaal. Maar as al daai diere van jou kom eet, Maar oom Jan, kyk 'n bietjie mooi. Kyk vir Frikkie. Hy het sulke lekker vrugte. Ja. En Saartjie, ag, Magriet is so mooi. Ek is nie so mooi nie. Nee, moenie bekommerd wees nie. Onthou, soos wat ek gesê het, jy hoef nie buite vrugte te dra nie. Wat belangrik is, is dat jy van binnekant af die vrugte van die Heilige Gees vir ander mense wys. Nou, kom ons gesels oor ons laaste vrug en dit is selfbeheersing. Weet julle maats wat selfbeheersing beteken? Frikkie, Saartjie, weet julle wat dit beteken? Ek weet nie. Kan julle raai? Wat dink julle beteken dit? Beheersing. Dit beteken ek moet self alles doen. Nee, dis nie wat selfbeheersing is. Frikkie, wat dink jy beteken dit? Jy self in beheer. Jy's die leier. Nee. Toe probeer gou weer. Wat nog? Selfbeheersing. Ek moet goeie maniere hê, self goeie maniere hê. Okay, ons raak warmer, ons raak warmer. Selfbeheer. Jy moet jouself beheer. Ja. Frikkie. Jy mag nie al die vrugte eet nie, Frikkie. Wag. Nee, wag, ons sal nou 'n bietjie eet. Wag, Frikkie, nee, ons gaan nie nou eet nie. Ja, selfbeheersing, julle twee. Nou kom ek verduidelik gou vir ons wat selfbeheersing is. Dit is wanneer as jy baie baie kwaad is, reageer jy nie dadelik en doen iets kwaads nie. Dit is wanneer iemand voor jou inry en wanneer mamma en pappa ry en laat hulle nie dadelik reageer en op die toeter blaas en op die ouens skree nie. Nee, dit is wanneer jy kalm bly en rustig bly en selfbeheersing toepas oor jouself. En elke een van ons kan dit doen. Frikkie, Saartjie, ons kan dit doen. Ons kan nee, Frikkie, wag nou. Veral hierdie maatjies, hierdie is 'n goeie voorbeeld. Frikkie, jy gaan moet selfbeheersing neem oor dat jy nie nou alles gaan eet nie. Ons kan later eet van hierdie. So lus. Partykeer is ons lus vir iets en as daar sweeties is of vrugte en ons wil dit dadelik eet, maar ons weet ons kan nie nou nie, moet ons selfbeheersing toepas. Ons kan later. Wees rustig. Ons is nou besig om met die maatjies te gesels. Frikkie, is dit reg so? Ek dink jy moet dalk miskien eers deel met ander voordat jy kan eet hierso. Wat dink jy? Ja, Frikkie. Ja, Frikkie. Okay. Saartjie. Okay. Ja. Wil jy van die vrugte hê? Ag, baie dankie. Ek is verskriklik lief vir appel. Hierso, ek gaan sommer vir jou 'n appel. O, oh, hierso, hierso. Oh, hoe proe hy? Hoe proe hy? Laat ek ook. Baie dankie, oom John. Ons lekker. Ons lekker. Frikkie. Hierdie is lekker. Okay. Ek is bly julle geniet my vrugte. En John, ek het geleer dat ons moet deel en dit deel is van die vrugte van die Gees. En dat ons nie alles vir onsself moet hou nie. Maar, oom John, ek het niks vrugte nie. Onthou, ek kan nie deel nie. Nee. Moet nou nie meer so bewe nie, man. Weet jy wat? Ek weet jy is 'n soetdoringboom wat nie vrugte dra nie, maar dit beteken nie dat jy nie vrugte het nie. Jy sien, Frikkie dra vrugte aan sy boom en jy nie, maar hier is die ding. Jy, omdat Jesus in jou hartjie woon, kan jy die vrugte van die Heilige Gees leef. Jy het vrugte. Wat? Ja. Maar oom Jan, Ja. ek het nog Jesus in my hartjie nie. Frikkie, het jy haar nog nooit vertel van Jesus nie? Ek het vir haar vertel, maar Ja? oom John, ek weet nie regtig wat om ooit te sê vir mense en vir hulle te bid nie. Kan oom ons help? Ek kan help. Ek kan voordat ek Saartjie, wil jy graag jou hartjie vir Jesus gee? Ja. Voordat jy dit gaan gee, as jy dit gaan doen, gaan alles verander. Hoor julle maats? Alles gaan verander as jou hart vir Jesus gee. Jy gaan 'n beter persoon raak, jy gaan meer liefdevol raak en joh, Saartjie, jy gaan nie meer so bewe nie. Is jy reg? Wil jy Jesus in jou hartjie innooi? Oom John, bid asseblief gou vir my. Ek wil Jesus in my hartjie hê, want ek wil ook mooi vrugte hê. Okay. Maar kom ons maak so. Ek dink, Frikkie, weet jy wat? Ek dink ek en jy en die maats moet sommer saam bid dat Saartjie haar hart vir die Here kan gee. Is dit reg so? Asseblief. Okay. Saartjie, is jy reg hiervoor? Dit gaan alles vir jou verander. Ons is so opgewonde vir jou. Okay, maak gou julle oë toe, julle, en bid agter my aan. Maatjies, julle kan saam met ons bid. Okay, kom ons maak toe ons oë. Jesus, dankie dat U my liefhet. Bid gou saam met my agter my aan, julle twee. Jesus, dankie dat U my liefhet. Jesus, dankie dat U my liefhet. Dankie dat U my sonde vergewe. Dankie dat U my sondes vergewe. Sonde vergewe. Ja. Ek is lief vir U, Jesus. Ek is lief vir U, Jesus. Kom woon in my hartjie Kom woon Woon in my hartjie hartjie en vat al die pyn weg. en vat al die pyn weg. Dankie dat U nou binne my woon Dankie dat U nou binne my woon en my nooit sal los nie. en my nooit sal los. nie. In Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Amen. Sakie. John, Ja. Ek bewe nie meer. Oh, Jesusie, dis wonderlik. Frikkie, Ek bewe nie. is jy nie bly jy het haar genooi vandag nie? Dis so awesome. Ja, dit is so mooi. Ons is maats, is julle nie bly saam met ons nie? Wow. En nou kan jy vrugte dra, die vrugte van die Heilige Gees. Is dit nie opgewonde nie? Van die Heilige Ja. Gees. Ja. Yes, julle. Okay, ek dink ons gaan hier eindig vandag, nê? Nee, op hierdie goeie noot en dan wil ons weer hoor hoe gaan dit met jou? Jy moenie so skaam en so bang wees nie, Saartjie. Jy moet bietjie meer vir ons kom kuier. Is dit reg so? Ag, dit sal so lekker wees, maar oom John, ek sal 'n drukkie baie van hou. Ag, kom maar, kom bietjie hierso. O, oh, Jessie man, ek is so bly. Frikkie, gee haar net 'n lekker drukkie asseblief man. Dankie. Ag, ons is so Frikkie. bly julle. Oom John, Okay, is ja. jy nou ook my maatjie? Ek is ook jou maatjie. En oom Hannes, as hy kom kuier, Ja, nee, ek dink hy gaan volgende week weer terug wees. Ons sal sien, maar hy gaan definitief jou En maatjie wil Magriet? wees. Magriet is definitief jou. Ja, ek dink sy en ons maatjies onthou ons moet vir haar bid dat sy gesond word. Ja. Sy is nie baie siek nie, maar sy's bietjie verkouerig. So kom ons bid vir haar en ja, hopelik is sy volgende week weer hier terug en sy is gesond, nê. Nee. Ag, dankie Frikkie dat jy my genooi het. Ah, Nou dis so het ek lekker. ook Jesus en my hart. Ja. Dis so lekker dat julle hier was. Okay maatjies, ek hoop julle het die tyd saam met ons geniet en ons gaan nou bye bye sê. Ons sien julle weer volgende week. Totsiens maatjies. Bye bye. Bye bye. Bye.